Môre geliefde, welkom op hierdie pragtige woensdagoggend. Die woord vir oggend is voorbeeld. As ek jou vanoggend sou vra, wat dink jy, het ons land en die wêreld die meeste nodig? Dan sou ons sekerlik moes sê, ons het gelowige ouers nodig. Gelowige paas, gelowige maas. Gelowige mense wat mentors kan optree vir ons kinders. Gelowige ouers waar kinders kan sien wat die voorbeeld is. Hoe hulle moet optree, wat hulle moet volg, hoe hulle situasies moet hanteer en hoe hulle in die wêreld ook moet leef. Ons het mense nodig wat goddelike voorbeeld sal stel, lig sal dra in 'n donker wêreld. Nou kom ons kyk wat leer van Matteus wat vir ons, as die Here Jesus vir ons sê, laat julle lig so voor die mense skyn, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is, kan verheerlik. Dit is so geliefde, dat daar soveel druk op ouers is, waarvan ons nie eers vandag bewus is nie. Kom ons vat die Bybelse pa. Die Bybelse pa se werk was om te sorg dat kos op die tafel is, vir sy vrou en sy kinders, dat daar klere is, en dalk ook skoolgeld, maar dat hy voorsiening sal maak vir die daaglikse behoeftes. Vandag het dit dalk nie veel verander nie, maar die druk wat op paas en maas is geweldig. Die druk in die werksplek, die druk op die sportveld. En tog sê die Here hier vir ons, dat ons as ouers ons lig so moet laat skyn, sodat ons kinders ons goeie werke kan sien, en hulle ons Vader wat in die hemel is, kan en sal verheerlik. Maar dan moet ons ook weet, dat daar 'n streep ook te trek is. Ons as paas en ons as maas, moenie ons gesin met so eystervys regeer nie. Ons moet kies om leier, beskermer en 'n liefdevolle krag in ons huis te wees, vir ons vrou, ons kinders, ons man, en wanneer die tyd aanbreek, soos in my voorbeeld, ook vir ons kleinkinders. En daarvoor dank ons die Here vir sy genade. Sing hierdie ongelooflike lied, al sou ook wat ook al, sal ek en jy kies om die Here te bly dien. Even if the fig tree doesn't blossom and no fruit grows on the vines, if the olive crop fails and the fields produce no food, still I will rejoice in the Lord. I will celebrate the God who saves me. If the flocks vanish from the pen and the cattle stalls stand empty, still I will rejoice in the Lord. I will celebrate the God who saves me. The Lord is my strength, He makes me sure-footed as a deer. He leads me safely and
makes me sure-footed as a deer. He leads me safely, enabling me to walk on high places. Still I will rejoice in the Lord. I will celebrate the God who saves me. Here Jesus, ek kies om vandag die regte voorbeeld te stel, waar ek ook al gaan. Amen. Geliefde, mag jy saam met my 'n wonderlike geseënde dag hê.